Spiritualiteit van die lewe. Psalm 1 vers 1 tot 3 sê: Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van goddeloses volg nie, nie met sondaars omgaan en met ligsinniges saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oordink. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Die gejaag en die geraas om ons en in ons lei tot 'n vlak lewe. Daar is nie meer tyd of fokus om aandag aan 'n geestelike lewe te gee nie. Die veranderende kultuur ondermyn ons wortels en ankers, familie, geloof, geskiedenis, gemeenskap, werksekuriteit. Waardes het verander. Familiewaardes, gemeenskapswaardes en geestelike waardes word verruil vir materialistiese waardes. Ons eindig met haastige, oppervlakkige en stresvolle lewens. Ons benodig 'n spiritualiteit, 'n geestelike lewenstyl waarmee ons die lewe beter kan leef. Ons moet ons lewens bewustelik orden om 'n geestelike lewe te kan kultiveer, 'n dieper, ryker, rustiger lewe. Ons moet ritmes inbou wat ons kans sal gee om te rus en te reoriënteer. Dit vereis natuurlik toewyding om so 'n lewe te kultiveer, maar as ons dit nie bewustelik doen nie, sal die stroom ons bloot verder sleur. Kom ons bid saam. Verhoed, Here, dat ek my geestelikheid verloor in 'n ongeestelike wêreld. Help my om volgens 'n ander ritme te leef, om my dag so te orden dat U 'n beduidende rol daarin speel. Amen. Die Here seën jou.